Ons kyk nou verder na die sirkelstellings en begin hier met stelling 2. Dit sê vir ons dat indien 'n hoek deur 'n koord of 'n boog by die middelpunt onderspan word en uit daardie selfde koord of boog 'n hoek by die omtrek onderspan word, dan sal die hoek by die middelpunt 2 keer so groot wees soos die hoek op die omtrek. Kyk na hierdie twee verskillende moontlikhede. Ons skryf dit dan as middelpuntshoek is 2 maal omtrekshoek. Kom ons kyk nou saam na voorbeeld. Hierso het ons 'n middelpuntshoek AMC en 'n omtrekshoek ABC wat deur dieselfde boog onderspan word. Ons weet dus dat die hoek by die middelpunt 2 keer so groot gaan wees soos die hoek by die omtrek. Ons kan dus gaan sê dat AMC gelyk gaan wees aan 2 x ABC en ons rede is middelpuntshoek is gelyk aan 2 x die omtrekhoek. Dan kan ons ons waardes gaan invoeg en ons sê dan dat x gelyk gaan wees aan 2 * 30 en dan kry ons dat x gelyk is aan 60°. Grade. In die volgende voorbeeld word daar vir ons gevra om DFE te bereken. Dit is die hoek wat by die omtrek onderspan word en DAE word vir ons gegee. Dit is die hoek wat deur daardie selfde boog by die middelpunt onderspan word. Ons kan dus gaan sê dat DFE die helfte gaan wees van DAE en ons rede is dat die middelpuntshoek 2 maal die omtrekshoek is. Dan gaan stel ons ons waardes in, ons sê dus dat DFE die helfte van 70 grade gaan wees en dan kry ons dat DFE gelyk is aan 35 grade. Dit bring ons by die derde sirkelstelling. Dit is dat indien ons 'n deursnede het Dan sal daar by die middelpunt 'n gestrekte hoek vorm van 180 grade. Die hoek wat op die omtrek onderspan word, is die helfte daarvan en is dus 90 grade. Ons kan sê dat 'n hoek in 'n halwesirkel gelyk gaan wees aan 90 grade. In hierdie voorbeeld word daar vir ons die deursnede PR gegee en ons weet dus dat die hoek wat by die omtrek gevorm word, PQR gelyk gaan wees aan 90 grade. Ons rede is hoek in 'n halwe sirkel. Nou kan ons verder gaan om vir x bereken. Ons sien dat daar 'n driehoek PQR is en dis kan ons gaan sê dat x gelyk gaan wees aan 180° - 90 + 40° grade, en die rede is binnehoeke van 'n driehoek. Dan kan ons gaan sê dat x gelyk gaan wees aan 180 - 130° grade, en dus is x gelyk aan 50. Die vierde sirkelstelling sê vir ons dat indien twee hoeke deur dieselfde koord op die omtrek van die sirkel onderspan word, sal daardie twee hoeke gelyk wees aan mekaar. Die koord hoef nie noodwendig ingetrek te wees vir hierdie stelling om waar te wees nie, maar dit kan ook deur 'n boog op die omtrek onderspan word, soos wat ons in hierdie tweede skets ook kan sien. Wanneer ons hierdie stelling gebruik, skryf ons hoeke in dieselfde segment, aangesien die gelyke hoeke aan dieselfde kant van die koord gevorm word. In hierdie voorbeeld moet ons eerstens vir x gaan bereken en indien ons die koord MQ intrek, sal die twee hoeke wat daardeur op die omtrek onderspan word, gelyk wees aan mekaar. Ons kan dus gaan sê dat MNQ gelyk gaan wees aan MPQ in ons rede is hoeke in dieselfde segment. Dan kan ons gaan sê dat dit wil sê x gelyk gaan wees aan 30°. Grade. Nou moet ons ook vir y bereken. Maar hier kan ons dit nie direk gaan uitwerk nie. Ons werk eers met die regoorstaande hoeke en sê dat hoek MON gelyk gaan wees aan hoek POQ en ons rede is regoorstaande hoeke en hulle is beide 110°. Grade. Nou kan ons werk met binnehoeke van 'n driehoek en sê dus dat y gelyk is aan 180° - 110 + 30° met ons rede binnehoeke van die driehoek en bereken dan dat y gelyk is aan 180 - 140 en dus is y 40°. Grade. Om die groote van z te bereken, werk ons met die koord of die boog np en dis kan ons sê dat die hoeke wat by die omtrek onderspan gaan word gelyk gaan wees in mekaar in mp gaan gelyk wees aan nqp en ons rede is hoeke in dieselfde segment ons kan dus gaan sê dat z gelyk gaan wees aan 40 grade